die wat hier by die kerk is, en ook vir die wat die diens nou volg op Facebook. Vanoggend kom ons saam in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Ons oproep tot aanbidding kom van Handelinge hoofstuk 17, verse 24 tot 28. Handelinge 17, verse 24 tot 28. Kom ons hoor die woord van God. God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak het. Hy is die Here van hemel en aarde. En hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Inteendeel, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons af nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of soos party van julle digters ook gesê het, ons stam ook van hom af. Amen. Kom ons sing saam, lof die Here, al wat lewe. Love.
O Hemelse Vader, dit is so 'n wonderlike voorreg om U vanoggend te aanbid. O Hemelse Vader, ons dankie dat ons saam kan kom in hierdie kerk en Heer, dat ons ook moderne tegnologie kan gebruik en dat ons vanoggend U kan aanbid as die gemeente in die kerk en by ons huise. O Vader, ons is so dankbaar dat ons die voorreg het om God die Vader, Seun en Heilige Gees te aanbid. Dankie Here vir die vryheid wat ons het om U te aanbid. Want ons weet dat daar mense is in lande waar dit nie toegelaat is nie. Waar hulle vrees vir hulle lewens. Maar Hemelse Vader, ons is dankbaar dat ons vanoggend stil kan wees en dat ons kan weet dat U God is, dat U soewerein is en dat U in beheer is van alles. O Vader, ons prys U, ons lof U, ons bewonder U. Ja, ons Vader, ons kom vanoggend voor U in die naam van Jesus. En ons vra, Here, dat U ons sal vergewe vir al ons sondes. O Vader, vergewe ons vir ons ongehoorsaamheid. O Here, vergewe ons vir ons trots. En vergewe ons, o Heer, vir die onvergifnis in ons harte teenoor die wie U so liefhet. O Vader, mag ons vanoggend deur die bloed van U Seun Jesus Christus, Here, mag U bloed oor ons laat stort. En Here, mag U ons skoonmaak. Mag U ons reinig. Want Vader, ons weet dat ons niks in ons eie kan doen om van ons sondes weg te kom nie. Maar Heer, dat dit net kan gedoen word deur die bloed van Christus en U genade oor ons. En ons bid, Hemelse Vader, nou dat tydens hierdie tyd van aanbidding, dat U baie teenwoordig sal wees deur die krag en die mag van U Heilige Gees. O Gees, ons aanbid U en ons vra dat U ons sal vul met U teenwoordigheid, met U krag en U mag. Ons bid dit alles in die naam van Jesus. Amen. Kom ons sing liedere van lof en aanbidding aan God. Kom ons sing saam. Vader, Seun, Heilige Gees. Love,
want hy alleen het alles in sy ferme hande, en ons kom voor hom nou in gebed, en kom ons laat al die sorge van die wêreld agter, en kom ons sit onsself in sy hande, en mag hy oor ons regeer, en mag hy ons lei. Ons gaan nou in 'n tyd van gebed, en ek gaan net vra as daar enige iemand is wat enige gebede nodig het, dat jy nou op jou, as jy op Facebook is, nou in die comment seksie net gou ietsie kan uittik, en vir ons wie hier is vanoggend, gaan ek net vra, daar sal 'n tyd wees tydens die gebed, waar jy stil kan bid, en dat jy voor God die benodighede kan bring. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U ons Vader is. Magtige God, ons dankie dat in hierdie tyd van onsekerheid, dat U ons anker is. Dankie Heer, dat U besorg is oor ons. En Heer, dankie dat U die krag en die mag het om ons te beskerm, dat U die krag en die mag het om ons te genees. En ons dankie Heer, dat in hierdie tye, dat as ons geloof het, Here, dat ons die berge kan verskryf. Dankie Here, dat U so geduldig is met U mense. Want Here, in tye van onsekerheid, Here, dit raak ons geloof aan. Want Here, daar is soveel stories, daar is so baie berigte van goed wat gebeur. En Here, dan bevraagteken ons die waarheid van al hierdie goed. O Vader, in Jesus se naam, wees baie teenwoordig in ons lewens vandag. O Vader, mag U deur die Heilige Gees ons vandag aanraak, en mag ons weet, Heer, dat U in beheer is. Ja, Vader, ons sien hoe hierdie virus nou weer opstyg hier in Gauteng. En Heer, ons weet dat dit mense baie angstig maak, want ons weet nie wat gaan gebeur nie. O Vader, mag ons as U kinders, as Christene vanoggend geloof hê, Heer, dat U in beheer is, en Heer, dat U ons beskerm teen hierdie virus, Heer, dat U ons genees teen hierdie virus. O Vader, mag ons geloof hê in wat God sê, en nie wat die wêreld sê nie, Heer. Heer, mag ons geloof hê in God die Vader, wie die skepper is van hierdie aarde. En o Vader, vanoggend bid ek ook vir die wie hulle geliefdes aan die dood afgestaan het. Mag dit wees oor hierdie virus, Heer, mag dit wees van ander siektes. En Vader, mag dit wees van misdaad. O Vader, in hierdie tyd weet ons dat daar baie mense is wat arm is en wie honger is, en ons Heer kan sien hoe die misdaad opgaan. O Vader, ons bid net, o Vader, dat U mense sal beskerm. Here, ons bid vir ons boere
wie aangeval word, omdat hulle 'n sagte teiken is. O Vader, ons bid in Jesus se naam, dat U hulle sal beskerm. O Vader, ons bid vir mense in dorpe en in stede. O Vader, dat U hulle ook sal beskerm. En Vader, ons bid vir die armes, ons bid vir die wat honger is, ons bid vir die wat ly in die koue. O Vader, in Jesus se naam, ons bid, Vader, dat U vir hulle sal voorsien. O Vader, ons dank U net dat U ons Vader is. En Here, dat U in verhouding met ons wil wees. En dat U ons wil beskerm en dat U vir ons wil voorsien. En so nou mag ek vir U 'n tydjie gee in die stilte om voor God te kom en vir hom te bid en hom te vra vir daai goed wat op U hart is. Kom ons bid. Ons Vader, ons dank U dat U ons gebede gehoor het. En Vader, ons los na alles in U bekwame hande. En ons bid, Heer, dat U voor ons sal staan. En Heer, dat U wil gedoen word. Ons bid dit alles in U naam, in die naam van Jesus. Vanoggend wil ek weer eens lees van Openbaringe 4, verse 1 tot 11. Openbaringe hoofstuk 4, verse 1 tot 11. Ons het laasweek gekyk na die openbaring, God sit op die troon. En ons het gekyk na deel 1. Vandag kyk ons na die openbaring, God sit op die troon, die hart van aanbidding, deel 2. Openbaringe 4, verse 1 tot 11. Kom ons hoor die woord van God. Hierna het ek, Johannes, in die hemel 'n deur gesien wat oopgemaak is. En die stem soos die geluid van 'n trompet, wat ek die eerste keer met my hoor praat het gesê, kom op hierheen, en ek sal vir jou wys wat hierna moet gebeur. Onmiddellik is ek deur die Gees meegevoer. Ek het gesien daar staan 'n troon in die hemel, en op die troon sit daar iemand. Sy voorkoms was soos opaal en karnieul. Op die troon was daar 'n reënboog met die glans van smarag. Reg rondom die troon was daar 24 ander trone. En op die trone het daar 24 ouderlinge gesit. Hulle het wit klere aangehad. En op hulle koppe was daar goue trone. Daar het weerligstrale, dreenings en donderslae van die troon afgekom. Vlak voor die troon het 7 fakkels helder gebrand. Dit is die 7 geeste van God. Voor die troon was dit soos 'n speelgladde see, helder soos kristal. Naby rondom die troon was daar 4 lewende wesens, vol oë van voor en van agter. Die eerste lewende wese het soos 'n leeu gelyk, en die tweede soos 'n bul. Die derde het 'n gesig soos die van 'n mens gehad, en die 4de
vierde het gelyk soos 'n arend wat vlieg. Elkeen van die 4 lewende wesens het 6 vlerke gehad, wat aan die bokant en aan die onderkant vol oë was. Hulle het dag en nag sonder om te rus gesê, Heilig, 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 is die Here God die Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. Elke keer wanneer die lewende wesens heerlikheid, eer en dank toegebring aan God, aan hom wat op die troon sit, wat tot in alle ewigheid lewe, kniel die 24 oudelinge voor hom wat op die troon sit en aanbid hom wat tot in alle ewigheid lewe. Hulle sit dan hulle krone voor die troon neer en sê, Here, ons God, is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alles geskep het, deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Ons dank God vir sy woord, in naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Wie sit op die troon van U lewe? Wie sit op die troon van U lewe? Ons leef vandag in 'n wêreld wat God ontroon het en wat nastreef na die majesteit van die mensdom. God die Vader, Seun en Heilige Gees het 'n teokrasie ontwikkel, wat beteken die regering van God. Maar die mensdom het demokrasie ontwikkel, regering deur die mens. As God nie meer sentraal staan en op die troon is nie, ontstaan chaos in ons samelewing. Daarom, my vriende, as kinders van God, moet ons daagliks daarna streef om God die Vader, Seun en Heilige Gees sentraal in ons lewens te plaas. En dit bereik ons deur die een ware God te aanbid. Ons moet God elke dag waardig maak van ons lewens. Dit is geskryf, reg rondom die troon was daar 24 ander trone. En op die trone het daar 24 ouderlinge gesit. Hulle het wit klere aangehad en op hul koppe was daar goue krone. Daar het weerligstrale, drenings en donderslae van die troon afgekom. Vlak voor die troon het 7 fakkels helder gebrand. Dit is die 7 geeste van God. Voor die troon was dit soos 'n speelgladde see, helder, soos kristal. Openbaring 4, vers 4 tot 6. So wie is die 24 ouderlinge? Ek glo dat dit engele is wat in beheer is van die huidige tyd. Hulle is 'n liggaam van 24 intelligente, kragtige engele wat met die regering van God geassosieer word. Veral met betrekking tot gevalle engele en verloste mense. Hulle dra krone omdat hulle die oorwinnaars is in hul stryd teen Satan. En hulle dra wit klere want dit is regverdig engele wat geweier het om by die opstand van die duiwel aan te sluit. Die vraag is dan, waarom 24?
Die antwoord is omdat die kerk uit Jode en heidene bestaan. Daar was oorspronklik 12 stamme, maar dit is nou asof die stamme verdubbel het. Sweet sê dat die 24 ouderlinge vir die kerk in sy geheel staan. Dat die 24 ouderlinge vir die kerk in sy geheel staan. Ons onthou dat dit 'n visioen is. Nie van wat nog is nie, maar van wat sal wees. En die 24 ouderlinge staan as die verteenwoordigers van die hele kerk, wat eendag in heerlikheid in die teenwoordigheid van God self sal aanbid. Dit is soos vanoggend, daar mag 'n paar van ons wees, maar ons sit hier, ons staan hier as ons sit hier so as verteenwoordigers van die kerk van God. Dit is geskryf, naby rondom die troon was daar 4 lewende wesens, vol oë van voor en van agter. Die eerste lewende wese het soos 'n leeu gelyk en die tweede soos 'n bul. Die derde het 'n gesig soos die van 'n mens gehad. En die vierde het gelyk soos 'n arend wat vlieg. Elkeen van die 4 lewende wesens het 6 vlerke gehad, wat aan die bokant en aan die onderkant vol oë was. Hulle het dag en nag sonder om te rus gesê, heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. Openbaring hoofstuk 4 verse 6 tot 8. Dit is vreemde wesens. Hulle is soos gevleelde diere, bedek met oor hulle hele liggaam. Selfs onder hul vlerke, so word ons vertel. Baie mense vra, wie is hulle? As u die eerste hoofstuk van Esegiel lees, sal u sien dat Esegiel soortgelyke wesens gesien het, wat hy op soortgelyke maniere beskryf het. Hy noem hulle sirafs. Sirafs is nie klein vet, naakte babas met klein vlerke wat rondvlieg en mense met liefdespyle skiet. Nee, hulle is soos hierdie wesens hier in Openbaring 4. Jesaja beskryf dit in sy 6de hoofstuk en hy noem hulle sirafs, brandende wesens. Dit verskyn in verskillende konfigurasies. Soms het hulle 6 vlerke en soms het hulle 4. Esegiel noem ook die gesigte hier, die leeu, die bees, die man en die arend. Johannes sien dieselfde ding. Daar is 4, die leeu, die bees, die man en die arend. 4 is altyd die nommer van regering in die Bybel. 4 is altyd die nommer van regering. Hierdie wesens word dus op een of ander manier geassosieer met God se regering van die geskape heelal. Ons is baie onkundig as dit by natuurlike verskynsels kom. Maar hier is wesens wat God verstaan en help om die natuurlike wêreld te regeer. Oë simboliseer onderskeiding en kennis. Vlerke beskryf spoed, vinnige beweging. Gesigte beeld die belangrikste eienskappe van die lewe in die geskape heelal uit. 'n leeu praat van krag, 'n bees van geduld, 'n man van intelligensie en 'n arend van spoed. Hierdie lewende wesens is diegene
wat die 4 ruiters in hoofstuk 6 oproep. Hulle sê vir hierdie ruiters, kom, en roep hulle tot aktiwiteit. Hulle werk aan die skepping, om die skepper te aanbid. Die natuur aanbid wanneer enigiets daarin die bedoeling wat God daarvoor gehad het, vervul. Hoe het Johannes self gedink oor die simboliek van hierdie lewende wesens? Ons dink dat Sweet die regte verduideliking aanbied. Die 4 lewende wesens staan vir alles wat edel, sterk, wys en vinnig van aard is. Elkeen het 'n voorrang op sy eie terrein. Die leeu is die opperste onder die diere. Die bees is die beste onder die vee. Die arend is die hoogste onder voëls. En die mens is die opperste onder alle skepsels. Die diere verteenwoordig grootheid, die krag en die skoonheid van die natuur. Hier sien ons die natuur wat God prys. In die volgende verse sien ons die 24 ouderlinge wat God prys. En wanneer ons die 2 prente bymekaar bring, kry ons 'n beeld van die natuur en die mens wat voortdurend God aanbid. Die onophoudelike aktiwiteit van die natuur onder die hand van God is 'n onophoudelike erebetoning. Alhoewel die Openbaring gewoonlik gesien word as 'n boek vol vernietiging, is God se fundamentele identiteit die van die skepper. Hierdie toneel voorspel die uitkoms van die boek, waar God se doelwitte uitloop op 'n nuwe skepping. Die woorde heilig, heilig, heilig en die beelde van neerwerping van krone by die hemelse glasagtige see het baie van die lofsange wat ons gebruik in eredienste geïnspireer. Kry Auguste argumenteer, Openbaring funksioneer met reg wanneer dit ons lei tot aanbidding, want ons doen wat ons doen terwyl ons stemme by die lied byvoeg. Ek wil vanoggend vir ons almal 'n woord deel, met almal 'n woord deel. As ons deur die boek van die Openbaring lees, is daar chaos. As ons lees deur die boek van Openbaring, veroorsaak dit baie komplikasies as 'n mens hom lees, want daar is baie simbole. Daar is hoofstukke as 'n mens hom lees, dat dit in ons vrees laat opbring. Dit is 'n boek wat lyk asof daar net vernietiging en chaos is. Maar ek wil hê dat julle vanoggend moet kyk na die Openbaring van ander oor af. Ek wil vir julle vanoggend sê dat as julle deur die boek lees, sal jy sien dat dit 'n boek is wat ons eintlik leer oor die goedheid en liefde van God. Want jy sien, uit al hierdie chaos, uit al hierdie vernietiging, sien ons 'n God wat wil herbou. Sien ons 'n God wat 'n nuwe skepping wil bring. En ek wil vanoggend vir julle vra, dat in hierdie tyd van die COVID-19 coronavirus, is daar baie chaos, is daar baie vrees. Ons weet nie eintlik wat môre gaan bring nie. En al hierdie goed wek in ons 'n vrees op. Al hierdie goed bring ons tot 'n plek waar ons 'n bietjie, ons wil amper opgee. Maar ek wil julle vandag aanraai. Kom ons sit ons geloof in God. In die chaos van hierdie tyd. In die vernietiging van hierdie virus. In die vrese wat ons in ons dra. Kom ons kom tot daai plek vandag waar ons God sal aanbid.
Kom ons kom by daai plek waar ons God eerste sal sit. Kom ons kom by daai plek waar ons sal glo dat God die beste vir ons in die hande hou. Vir my voel ek amper soos 'n kind, jy weet, as hulle nog 'n babietjie is, hulle is by daai stadium waar hulle opgegroei het, waar hulle nou begin stap, en maar hulle twyfel 'n bietjie. En die beste manier hoe 'n mens hulle kry om dit te doen is hou 'n sweetie of hou ietsie daar voor hulle. Dan sal hulle vergeet van alles om hulle en hulle stap net vir daai lekkerny. En vir my amper wil ek sê vir ons vanoggend, kom ons kyk na God. Kom ons vergeet alles om ons en kom ons stap na God toe. Kom ons glo dat hy die beste vir ons in sy hande het. Eugene Peterson, 'n kragtige kommunikeerder van ons tyd, het gesê dat ware aanbidding 5 dinge aan u doen. Dit sentreer dinge vir u. U sien God as die middelpunt van alles. Jou ego is nie meer sentraal nie. Jy hou op om vir jouself te leef, maar vir hom. En dit versamel. Dit sluit aan ander by u in. U word deel van 'n gesin, 'n gemeente. Die kruislyne van uitsluiting. En dit onthul dinge wat jy nog nooit voorheen gesien het nie. Begin u nou verstaan? Die bekende lewenspatrone kry nuwe sienings. En dit laat jou sing. Christene sing altyd. Ondanks die oordeel, ondanks die vernietiging, ondanks alles wat vir ons by daai plek bring, waar ons geloof vir bietjie geknak word, is daar baie liedjies in hierdie boek Openbaringe, omdat Christene kan sing as ander mense huil. En uiteindelik bevestig dit. Dit reageer op God se groot beloftes met 'n amen en 'n ja van ons af. Eugene Peterson het hierdie pragtige woorde oor die krag van aanbidding vasgepen. As ons nie aanbid nie, veroorsaak dit 'n lewe van spasmas en rukke en plikke aan die genade van elke advertensie, elke verleiding, elke sirene. Sonder aanbidding leef ons gemanipuleerde en manipulerende lewens. Ons beweeg in angs, paniek of bedreiglike lusteloosheid, wat ons word op sy beurt bekommerd gemaak deur geeste en gerusgestel deur medisyne. As daar geen middelpunt is nie, is daar geen omtrek nie. Mense wat nie aanbid nie, word weggevee in 'n groot rusteloosheid. Epidemie in ons wêrelde vandag doen dit aan ons, wat geen bestendige rigting en geen volhoubare doel het nie. En so kom ons hou ons oë op God, die Vader, Seun en Heilige Gees. Laastens, in hierdie tye waar daar baie verwarring en chaos in ons wêreld is, laat ons nie na die omstandighede kyk nie, maar kom ons kyk na die een wat ons omstandighede kan verander en kom ons aanbid hom. Ek was vanoggend baie beïndruk deur ietsie wat ek gesien het. In 1967 het die Israeliete die Egiptiese weermag aangeval. En wat hulle moes doen om die oorlog te wen was, hulle moes die weermag, die Air Force, moes hulle verwoes voordat hulle die soldate kon aanval en die tanks kon aanval. En die dag toe hulle besluit het om die aanval te doen, hulle moes ook bomme op hulle moes kom by die lughawens en hulle moes bomme daar op die vliegtye laat val en op die bane waar die vliegtye opstyg. En
wat hulle nodig gehad het, was om 100% presies te wees. En om dit so te maak, moes daar nie 'n wind waai, om die bomme weg van die vliegtuie, of die bane weg te vlieg nie. Op daai dag was daar geen wind nie. Op daai dag, weet hulle beskryf het, want party van hulle is ateïste, en hulle gesê nee, dit alles is stil, dit was net perfek. Maar hulle wil nie sê nie, dat God alles reg gemaak het nie, dat God vir hulle daai oomblik voorsien het nie. En dit is wat vir my hier staan. As ons God aanbid en ons glo in God, sal hy 'n wonderwerk bewerk. En ek glo so, my geloof in God is dat hy vandag ons wonderwerk werk. Die boek Openbaring beskryf groot chaos in die laaste 7 jaar van die wêreld se bestaan, maar ons moet verstaan dat God die Vader, Seun en Heilige Gees soewerein is en dat hy alle dinge onder sy beheer het. Ten slotte stel die Openbaring se visie van die hemelse troonkamer mense dus aan God bekend, wie die skepper is. Die toneelbeeld 'n geordende heelal waarin God die middelpunt is. Rondom die troon is 4 lewende wesens. 4 lewende wesens wat die geskape orde verteenwoordig. Die gesigte van die wesens is die van wilde en makhuisdiere, 'n voël en 'n mens. Die een met die menslike gesig neem nie die sentrale plek van God in nie, maar sluit met die hele skepping saam tot lof aan God die Vader, Seun en Heilige Gees. Die ouderlinge is die hemelse verteenwoordigers van die geloofsgemeenskap. Terwyl hulle hul krone voor die troon neerwerp, besef hulle dat God en nie die ouderlinge Here van almal is nie. God word geprys omdat hy die skepper van alle dinge is. Laat ons tog saam met God se skepping hom aanbid bo alles. Dit is ons aanbidding van hom wat ons in staat stel om alle dinge te oorkom, enige omstandighede te oorkom. Amen. Ons kom nou voor God met 'n dankgebed vir sy woord, en wil net sê dat as julle uitstap, sal julle sien is daar 'n groen dingetjie daarso, so net julle offer daar kan insit asseblief, en ons daar is net dankbaar vir almal wat die tyd en die moontlik maak deur hulle offers, dat julle nog te doen, want dit help baie vir die kerk. Kom ons gee dank vir God. Ons Vader, ons dankie vir u liefde vir ons. Ons dankie Heer vir u aanmoediging deur u woord vanoggend. Dankie Heer dat u alles in hand het. Dankie Vader dat u soewerein is en dat Here as ons u sentraal in ons lewens maak. Heer, maak u weg en u bewerkstellig vir ons 'n wonderwerk. Vader, vanoggend is ons dankbaar vir u woord. Dankie Heer dat in die vernietiging en in die chaos as ons op u fokus, Heer, dat u orde bring en Heer dat u vir ons genade bring. En so Vader, in dankbaarheid vir alles wat u vir ons doen, bring ons vanoggend voor u ons dankoffer. En ons vra Heer dat in die naam van Jesus, dat u dit sal gebruik tot die begroting van u koninkryk. En Heer, dat u dit sal gebruik tot u liefde en u genade. Maar Vader, ons is so dankbaar vir alles wat u doen. En so nou gee ons vir u, van die vryheid van ons harte, aan u ons offer, o Vader. En ons bid Heer dat u ook nou saam met ons sal wees, in hierdie tyd,
met hierdie COVID-19 coronavirus. Ons vra Here dat U die vrees sal wegvat. Ons vra Here dat ons nie bang sal wees, maar Here dat ons aan U sal glo en dat U ons sal beskerm. Ons dank U Vader vir alles wat U doen. In Jesus se naam. Amen. Kom ons sing saam ons slotsang, voorwaarts Christen krygers, stry vir God se eer. En julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou aan die enigste God, ons verlosser deur Jesus Christus ons Heer. Aan hom behoort die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid.